Goeiemôre, baie welkom weer by hierdie diens of hierdie boodskap wat julle gaan luister. Mag die Here dit gebruik in julle lewens en mag julle dit hoor en mag ons dit doen. Dit wat die woord ook vir ons sê. Maar voor ons aangaan, kom ons vra vir die Here om dit te doen in ons harte deur die Heilige Gees wat in ons woon. Mag hy die woord oopbreek. Here Jesus, baie dankie. Dat ons sommer net voor U kan kom sit in hierdie dag en vir U vra dat U met ons sal praat, asseblief Vader. Ons wil nie mense hoor nie, ons wil nie menslike opinies hoor nie, ons wil U Gees deur die woord hoor praat met ons. Vader, kom breek dit vir ons oop. En Here, help ons om nie net dit te hoor nie, maar ook te doen, asseblief Vader. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons gaan bietjie met iets anders te begin, 'n nuwe reeks die volgende paar weke. Ons gaan in Psalms indelf. So dit is exciting, ons gaan paar weke in die Psalm boek spandeer. Ek kan nie wag om te sien wat die Here vir ons gaan oopbreek nie. Maar kom ons begin gesels oor die Psalms. Die Psalms is 'n wonderlike boek, is eintlik 'n paar uit verskeie oorde bymekaar gevoeg, hierdie gedigte of amper poëtiese liedere is by mekaar gevoeg. David is van die skrywers, die Koragiet is van die skrywers, daar's 'n paar ander skrywers. So dis verskeidenheid van gedigte, gebede, liedere wat by mekaar gevoeg is in hierdie een boek, die Psalms. Nou hierdie een boek bestaan eintlik uit 5 verskillende boeke. Dis so gegroepeer dat Psalm 3 tot 41 is een boek en daar so hy so in 5 boeke gespasieer. En elke boek begin met die en eindig met die woorde prys die Here. Prys die Here. Amen. So jy kan sien as jy die boeke 'n bietjie soek, jy kan Google ook, daar's 5 boeke en dit verwys eintlik maar terug na die Torah, nê? Die Torah, die eerste 5 boeke van die Bybel. So Psalms verwys terug na hierdie die Torah toe, die wet van God. Is so in daai formasie ook geskryf. Nou, baie mense sê daar's 9 verskillende psalms wat ons kry. Ek gaan so 8 verskillende psalms vir julle gee. Ek dink ons gaan in die volgende paar weke gaan ons verskillende van hierdie psalms doen. So ons gaan nie fokus soseer op die 5 boeke van die psalms nie. Ons gaan fokus op die verskillende soort psalms wat ons kry. Net so 'n paar, daar's wysheidspsalms, daar's die woord van God psalms, daar's belydenis en verootmoedigingspsalms, daar's aanbiddingspsalms, daar's klaagliedere psalms, daar's dankseggingspsalms en daar's daar pryspsalms en koninklike psalms. So ons gaan 'n bietjie na hierdie verskillende tipe psalms kyk en kyk of ons nie van elkeen van hulle 'n sekere psalm kan kry nie, want dan gaan jy oor hoofs 'n goeie idee kry van die psalms. Maar ons gaan die eerste 2 weke gaan ons oor Psalm 1 en Psalm 2 gesels. En hierdie is verskriklike belangrike psalms, want dit open amper vir jou die boek van die psalms. Waaroor gaan die psalms? En ook, baie keer as jy byvoorbeeld Psalm 1 en 2 lees, dan antwoord dit eintlik sekere van die vrae wat jy in die later psalms kry. Byvoorbeeld die lydingspsalms of die klaagliedere, waar byvoorbeeld Psalm 37, waar die psalmdigter skryf, Here, hoekom gaan dit so goed met die goddelose? En dan verwys ons altyd terug na Psalm 1 en 2, wat eintlik die fondasie is van die psalms, sodat ons sal onthou wie die geseëndes is, wie die gelukkiges is, en wat die pad is wat ons moet volg. So Psalm 1 en 2 geef ons 'n goeie riglyn tot die res van die psalms. So kom ons skop af deur hierdie psalm te lees. En dan gaan die eerste vers 1 en 2, daar's 'n nuwe vertaling, die 2020 vertaling, wat 'n wonderlike vertaling is. En hy sê dit so mooi, dit is eintlik baie letterlik uit die Hebreëus uitgevat. So kom ek lees dit vir julle. Gelukkig is die mens wat nie die raad van goddeloses volg, nie op die pad van sondaars staan en nie in die byeenkoms van die spotters sit nie, maar wat vreugde vind in die wet van die Here en sy wet dag en nag mymerend prewel. Soos die goddeloses nie.
Hulle is soos kaf wat deur die wind uit mekaar gewaai word. Daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie. En sondaars nie 'n plek in die regverdig vergadering van die regverdiges nie. Waarlik die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. Daai woorde beteken eintlik die Here ken die pad van die regverdiges. Hy ken die pad van die regverdiges. Nou kom ek sê vir julle, die woorde in die Hebreeus begin met makarios, dit is 'n Griekse woord, wat Jesus gebruik met die eerste woorde wat hy preek op die bergpredikasie, is makarios, gelukkig, geseend is hulle, wat weet hoe afhanklik hulle van God is. En Psalm begin met hierdie selfde woorde, geseend is hulle, gelukkig is hulle, dit is die selfde Griekse woord, die Hebreeuse woord, makarios, geseend en gelukkig is hulle. Wie is geseend? Wie is gelukkig in God se oë? Nou die eerste deel van daai geseend sê eintlik wie geseend is deur wat hulle nie doen nie. en dan wie geseend is deur wat hulle doen. So daar's eers 'n negatiewe, geseend is hulle wat nie die volgende doen nie en dan geseend is hulle wat die volgende doen. So kom ons gaan kyk na die negatiewe implikasies van hierdie geseend is hulle. Wanneer is jy geseend as jy nie wat doen nie? En daar's drie goeders wat jy nie moet doen nie, en dis interessant. Hy sê, jy moet nie loop nie, jy moet nie staan nie, en jy moet nie sit nie. Die drie goeders wat jy nie moet doen nie, jy moet nie loop iewers die heen nie, jy moet nie staan by iemand nie, en jy moet ook nie gaan sit by iemand nie. Nou die eerste ding is, wat hy sê is, moet nie loop in die raad van die goddeloses nie. Nou kom ek sê gou vir julle so, hy sê gelukkig is hulle wat nie loop in die raad van die goddeloses nie, wat nie die raad van die goddeloses volg nie. Wie is die goddeloses? Daai persone wat geen agting het vir God nie, wat nie eers dink oor God se weg nie, wat nie eers dink oor wat God sou wou gehad het nie, wat eintlik net hulle eie koppe wil volg of wat wysheid spreek, wat vir die wêreld wysheid is, wat op 'n kort termyn wysheid is. Die kort in myn antwoorde op sekere situasies in jou lewe. En hy sê, moenie loop agter die raad van goddeloses nie. En hier is die ding wat die ou van die begin af vir jou sommer in die intrapslag moet vra is, wie se raad volg jy? Het jy sekere plekke waar jy gaan raad volg of raad vra as jy by 'n vark in die pad kom? Wie is die persone wat jy opsoek? Wat is die boeke wat jy lees om raad te vind? Jy weet, baie keer dink ek ons lees so baie boeke en ons kry so baie raad van 'n klomp mense en 'n klomp plekke. Die vraag is hierdie mense waar jy by raad kry, is dit mense wat God eerste in ag neem as hulle besluit neem? Want dis die mense wat jy wil hoor. Dis die mense wat se raad jy wil volg. Jy wil daai raad volg van mense wat die eerste gedagte wat in hulle koppe opkom is, wat sal God sê van die pad wat ek nou stap? Wat sal God sê van die keuse wat ek nou maak? En dis mense wat altyd sê, dis daai Spreuke 3, is eintlik interessant, is Psalm 1 werk baie mooi met die wysheids literatuur ook, want die wysheidsliteratuur Spreuke 3 vers 5 sê, moenie op jou eie insig te saad maak nie. Moenie op jou eie insig te saad maak nie. Ken die Here in alles wat jy doen en hy sal jou paaie gelyk maak. Hy sal jou op die regte pad laat loop. So ken hom in alles wat jy doen. So die eerste ding, moenie raad van goddeloses volg nie. Wat moet jy doen? Ken die Here in alles wat jy doen en hy sal jou op die pad laat loop wat jy moet laat loop. So dis die eerste ding. Geseend is hulle, gelukkig is hulle wat nie die raad van goddeloses volg nie. Die tweede een is wat ook 'n negatiewe implikasie is. Hy sê moenie in hulle pad staan nie. Moenie in die pad van sondaars staan nie. Nou wie is die sondaars? Die Hebreëse woord beteken die wat altyd uit is om verkeerd te handel. Hulle inklinasie altyd is om verkeerd te doen. Jy kry sekere mense wat hulle een groot inklinasie is altyd verkeerd te doen. Jy weet, hulle dink nie om die regte ding te doen nie. Wat hulle wil doen is eintlik om so vinnig as moontlik die beste resultate vir hulself te kry. So dis die inklinasie is altyd die verkeerde. Hulle doen altyd die verkeerde. Moenie op hulle pad gaan staan nie. Moenie in hulle pad staan nie, sê die Here. Moenie daar, Spreuke weer eens kry hierdie beeld van, hy sê vir die jongman, moenie met sondaars saamgaan nie, want hulle het een ding uit, en dis om moord te pleeg. Hulle hele
fokus om te doen wat sleg is, wat verkeerd is. So moenie op hulle pad gaan staan nie. Die derde een is wat hy sê, wat 'n negatiewe ding is, hy sê, pas op waarvoor jy lag. Moenie sit in die kring van spotters nie. Moenie sit in die kring van spotters nie. Ek het net hierdie week weer besef, ons moet versigtig wees waarvoor ons lag as kinders van die Here. Humor is 'n verskriklike, as ek nou spotters kan definieer, dan is dit in daai kring waar mense grappe baie keer maak of waar hulle spot met iets wat eintlik heilig is vir God. Spot of humor gebruik om dit wat God eintlik haat aanvaarbaar te maak. En hier is die ding van spotters, in die kring van spotters te sit, is pas op waarvoor jy begin lag. Want dit waarvoor jy lag, op die einde raak die norm. Ek kan het sien in ons samelewing, dit waarvoor ons 10 jaar of 20 jaar terug gegiggel het, agter ons hande, is nou absoluut die norm van lewe vir baie mense. Dis die manier, ons lag oor goedjies, ons maak grappies oor goedjies, wat eintlik vir God heilig is. En dan maak ons daarvan 'n spot, so half agter die hand, want ons weet, is eintlik verkeerd, verstaan jy, maar ons spot met mekaar daaroor, ons lag met mekaar daaroor, en dit raak oor 'n paar jaar eintlik enorm. Humor is 'n geweldige instrument, in die Here se hande, dit kan in die Here se hande wees, of in die duivel se hande. En humor, byvoorbeeld, ek onthou my pa baie keer humor gebruik, ek gebruik baie keer humor, in van my prediking, want dit maak dit, baie keer moeilike goeders wat jy moet sê, amper makkeliker ingaan, dis soos hy, my fair lady, of ek dink is my fair lady, wat gesê het, sugar makes the medicine go down, nou, sugar is humor, en dit laat die medicine afgaan, jy weet, dit wat moeilik is, laat dit makkeliker slik. En ongelukkig is die teenoorgestelde ook waar, dit waarvoor ons vandag lag, dit wat ons achter ons hand so voor lag, dit waarvoor ons spot eindelijk, raak later aan die norm van ons lewens, en raak die aanvaarbare weg wat ons volg. En jy kan het sien op televisie, dit is 'n interessante voorbeeld, as jy kyk na die, byvoorbeeld die soap operas, of die series wat jy kyk, wat jy baie keer voor lag, jy weet, allemaal lag daarvoor, en jy weet, as jy teruggaan in die verlede, dan kyk jy waarvoor ons toegelag het, en nou is dit amper die mainstream, en ons lag nie meer daarvoor nie, dit is nou die aanvaarbare, en as jy nie saamstem met hierdie nie, dan word jy eintlik afgeskryf deur die wêreld, want ons het eers gelag daarvoor, en nou is dit die norm. En so gaan kyk waarvoor jy lag, kyk wat is die humor van ons dag, kyk waarvoor ons giggel, kyk waarvoor ons achter ons hande een grappie oor maak, want dit waarvoor baie keer van die wêreld lag voor, huil God oor. Dit waarvoor die wêreld spot, is waarvoor God baie keer huil. En ons as kinders van die Here moet versigtig wees, dat ons in hierdie gatval van wat die wêreld vir ons gemaak het, om te lag vir sekere goeders, om te spot oor sekere goeders, wat eintlik vir God heilig is, wat vir God eintlik hierdie ding is, wat nie oor gelag moet word, maar eintlik oor gehuil moet word. En so gelukkig is hulle as hulle huil. Baie keer waaroor die wêreld lag, moet ons oor huil. En waarvoor die wêreld huil, moet ons eintlik voor lag. Jy weet, dis eintlik die teenstelling van ons in die wêreld. Baie keer dit wat die wêreld as ernstig wil sê, moet ons eintlik voor baie ligtelik oorleef. Jy weet, die wêreld is baie ernstig oor sekere goeders. Jy weet, jy moet nie daaroor spot nie, jy moet ook nie daaroor spot nie, maar vir die kind van die Here weet hy dat God eintlik dit sien as niks nie. Hy sien dit eintlik as niks nie. Wat dink jy gaan uit jou... Wat dink jy, as jy kyk na jou eie lewe, wat is dit wat jy die meeste inneem? As ons al sê, gelukkig is hulle, wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie op die pad van die goddeloses raad gaan nie, en nie staan by die sondaars nie, en nie lag vir die grappies van die spotters nie. Dan vraag ek vir myself, wat is dit waarmee ek myself volmaak? En ons moet vir mekaar elke keer dit vraag, en miskien het jy dit al tot vervelends te gehoor, maar ek sê dit vandag weer, dis wat jy inneem, wat op die einde bepalend is vir wat jy uitsit. En ek het net nou die dag, elke sondag, voor ek preek, interessant genoeg, dan kry ek hierdie ding op my selfoon, hoeveel tyd ek spandeer hierdie week per dag
aan hierdie screen time en ek weet nie of jy soos ek is, ek hou nogal beteken van YouTube en van die goeders is goed en maar baie van die goeders is eintlik maar gemors en is eintlik maar goeders van die wêreld en dit kan miskien belangrik geag word deur die wêreld of deur jou, maar dis eintlik niks in God se oë nie en ons maak onsself vol van hierdie goeders. Vraag is, wat is jou screen time? Wat is die tyd wat jy spandeer om te luister na die wêreld? Baie keer as ek dink aan wat die goeders is waarna ons kyk, byvoorbeeld net flieks waarna ons kyk of series wat ons na kyk, wat is die wêreldbeeld? En dis waarvan Psalm praat, dis waarvoor hy wêreld, ag waarvoor hy waarsku is, kyk na die wêreldbeeld wat jy toelaat in jou oë en in jou ore inkom. Wat is daai wêreldbeeld wat verkondig word? Is dit 'n godlose wêreldbeeld? Is dit 'n wêreldbeeld waar die mens in die sentrum staan van hierdie wêreld of is dit waar God heerskappy voer? En dis die vraag wat jy vir jouself moet vra. Baie keer kan ons goeders kyk en ons sal dink, "Ja, oh, dis oulik." Maar as jy genuen na die grondbeginsels kyk van hierdie, dan is dit eintlik maar die raad van godloses. Dit is eintlik maar die raad. En dit is eintlik maar die pad van die sondaars. En dit is eintlik maar die kring van die spotters. En so daai goeders moet ons uitsny en ons moet dit vervang met iets anderste. Dis nie net dat ons moet uitsny nie, want om dit uit te sny moet jy dit vervang met iets anderste. En wat sê die Bybel moet jy dit mee vervang? Kom ons kyk weer na Psalm 1 toe. Gelukkig is die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie. Nie op die pad van sondaar staan nie en nie in die byeenkoms van die spotters sit nie. Maar wat vreugde vind in die wet van die Here en wat sy wet dag en nag mymerend prewel. Dit wil sê die een ding wat jy moet doen, jy moet besef dat die woord vreugde is. Dis nie lyding nie, dit is vreugde om die woord van die Here te ken. Dit is jou vreugde. As kind van die Here behoort dit jou vreugde te wees om die woord van die Here. Jy kan nie wag nie. Ek sê hierdie week vir iemand, ek weet nie of julle soos ek was so besig hierdie eerste 3 weke van hierdie jaar nie. Jy het letterlik net aan die gang gekom en omdat COVID min of meer iets van die verlede is, het jy in die routine in verval het. Daar's net 101 meer dinge op jou tafel. En ek sê vir iemand hierdie week, ek mis weer om net stil te word vir die Here. Ek mis dit weer. En dis wat die Bybel eintlik sê, vind jou vreugde in die woord van die Here. Vind jou vreugde in dit wat God sê. En dis 'n baie wonderlike manier om te kyk na die woord. Dis nie 'n skuldgevoel ding nie. Moenie hy sê nie daar gelukkig is hulle wat skuldig voel as hulle nie by die Bybel uitkom nie. Gelukkig is hulle as hulle so skuldig voel dat hulle by die Bybel uitkom nie. Hy sê vind jou vreugde in die woord. Gelukkig is hulle wat hulle vreugde vind in die woord, wat dit as blydskap ervaar as hulle oggende by die Here kan sit en net tyd saam met hom spandeer en net op hulle aangesig kan neerval en saam met die Here tyd spandeer en sy woord kan lees. Daar is vreugde. Dis die vreugde wat 'n kind van die Here vind want in dit kom hy in verhouding met die Here. Kom hy in 'n verhouding met die Here en deurspoel die woord sy lewe. Hier is die interessante ding. Ek het dit as pres so ingesit ook, dit is deel van die vertaling, maar ook omdat baie keer word daai teksvers vertaal met geseend is hulle wat hulle vreugde vind in gelukkig is hulle wat hulle vreugde vind in die wet van die Here en sy wet dag en dag oor dink of mediteer oor sy woord. Nou, meditasie het 'n bietjie ander konnotasie. Wat hierdie Hebreëse woord eintlik sê is, wat prevalent daaraan dink. Wat dit prevalent oor sy lippe bring elke keer. Dit is die oordinking van die Ou Testament en van die Bybelse manier van dink oor die woord. Is jy lees die woord en dan is dit asof jy die hele dag daaroor bid en praat met die Here. Jy sien, 'n kind van die Here se hele lewe is gebed. Dis absolute gebed, dis 'n preweling teenoor die Here. En wat jy doen is psalme is 'n wonderlike manier om die psalms te leer en elke oomblik van die dag dit oor jou lippe te bring. Dis interessant as ek dink aan Jesus se lewe. Sommige net ek dink ek het dit in die begin gesê nie, maar 287 aanhalings van die nuwe kom uit die Ou Testament wat die Nuwe Testamentiese skrywers gebruik, 287 waarvan 116 die psalms is. So dis 'n wonderlike boek wat die Nuwe Testament aanhaal om te wys wie die Messias is. En Jesus het dit ook prevalent oor sy lippe gebring. Wanneer het Jesus die psalms
prevalent oor sy lippe gebruik, by die kruis. By die kruis, toe hy aan die kruis gehang het, wat sy psalm het hy gepraat oor sy lippe. As hulle sê, kyk hoe sê hy, Eli, Eli, verstaan jy, hy sê, my God het my, my verlaat, verstaan jy, en dan sê die ander, nee, hy roep vir Eli, wat sy psalm het hy gepraat, hy psalm 22 oor sy lippe gebring, as dit die ergste tyd in Jesus' lewe is, wat bloei hy, wat bloei hy, hy bloei die woord, as jy gesny word, as jy onder druk kom, wat is dit wat uit jou lip uitkom, die woord, maar as daar geen woord in is nie, as jy nie geleer het om oor die woord te prewel en praat en bid nie, as die tyd van druk kom, dan gaan jy die raad van godeloses volg, en jy gaan staan op die pad van sondaars, en jy gaan in die kring van spotters sit, maar as jy die woord deel maak van jou daagsekse praat, dan wanneer daar druk opkom, wat uitkom is die woord, wat uitkom is sy lewe in die woord. En hier is wat Psalm 1 sê, hoekom gaan het goed? Hy sê, hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Dit wil sê, dis wat uitkom, die vrug. As jy die woord insit, wat kom uit? Die vrug van die gees. Die vrug van die gees kom uit, as jy die woord insit. As jy geen woord insit nie, dis ek om baie keer, denk ek by myself, baie mense praat oor die Heilige Gees, maar die Heilige Gees wil die woord van Christus, die woord van God, deur my spreek en deur my leef. Maar as ek nie woord insit nie, wat is dit wat die gees moet uitbring? Want die vrug kom uit die woord uit, en uit die gees wat in my is. En so ek bring die woord in my dagelikse lewe, en ek praat daar oor. Hier is om 'n mooi praktiese manier om dit te doen. Elke oggend as jy lees, en baie keer is dit so, dit is goed om die Bybel in 'n jaar te lees. Ek is nou besig met so 'n Bybelprogram, wat die Bybel weer in 'n jaar lees. Maar ek dink daar's 'n mist in dit, as ons dink ons moet nie die Bybel in 'n jaar lees. Nee, lees daai gedeeltes, En kry 'n gedeelte waarmee die Here met jou mee besig is. Miskien 'n gedeelte wat die Here in jou hart vasvang. En dan onthou jy dit. Memoriseer dit. Maak dit in daai dag deel van. En praat die hele tyd daaroor. Soos wat jy ry, praat daaroor. Laat dit oor jou lippe gaan. Daar's iets om die woord te spreek oor jou lippe wat dit deel maak van jou lewe. So dis 'n onthou en 'n praat. Mag dit uit jou lewe uitvloei. En dan as die druk kom, as die lyding kom, as die moeilikheid kom, as die vraag kom, waantoe nou, Here, wat gaan jy bloei? Wat gaan jy bloei? Jy gaan die woord bloei. Daar gaan teksgedeeltes in jou opkom, daar gaan woord uit jou opkom. En jy gaan dit kan leef, want dit gaan jou lei. En dit gaan altyd gewoonlik saam gaan met iemand anderste, wat ook die kind van die Here, as jy raad van kinders van die Here vra, wat gaan uit hulle monde uitkom? Hulle gaan die woord spreek. Dis een teken van 'n kind van die Here, as jy vir hom vra wat dink hulle, dan is dit nie hulle opinie wat gaan uitkom nie, hulle gaan die woord bring, hulle gaan die woord, daar gaan een of ander teksgedeelte, of 'n storie uit die skrif uit, of wat het ook al mag wees, gaan uit hulle mond uitvloei, en jy gaan weet is die waarheid, omdat jy die skrif kan hoor in die opinie, wat hulle vir jou gaan gee, in die raad wat hulle vir jou gaan gee. Hoekom het ons baie keer nie vreugde as kinders van die Here nie? Want hier is dit duidelik, gelukkig is die mens wat nie die raad van godeloses volg nie. Gelukkig is die mens. Hoekom het ons so baie keer nie vreugde in ons lewens nie? Ek denk baie keer as kinders van die Here word hulle vreugde gesteel uit hulle lewens uit, om 'n rede, omdat hulle besig is om twee wêrelde op te soek in hulle lewe. Ek sal vir julle sê, dis interessant, as ek byvoorbeeld iets gekyk het, dan botst baie goeders met jou gees, is dit nie so nie, ek weet nie of jy al 'n televisieprogram gekyk het, of iets op die internet gekyk het, en absoluut, staan jy daar op met eintlik 'n frustrasie, jy kan nie agterkom wat dit is nie, maar jy het net 'n frustrasie in jou hart oor hierdie ding waarna jy geluister het, en weet jy wat dit is, dis die gees wat in my vlees battle dan, met dit wat ek gehoor het, jy moet altyd vir jouself vra, hoekom ervaar ek nie vreugde nie, hoekom ervaar ek nou frustrasie, wat is dit wat my so frustreerd maak, wat my so laat reageer op 'n manier, wat eintlik uit woede uitkom,
dan weet ek, dis 'n battle wat in my woed baie keer, want ek is besig om iets te doen, of besig om iets te glo, of besig om raad te volg, wat eintlik my gees, die gees van die Here wat in my is, mee in konflik is. En daai konflik veroorsaak frustrasie in my, dit vat die vreugde uit my uit, tot ek kom op die punt waar ek besef, alright, hier is die ding waarmee ek besig is, wat nie reg is nie, hier is die ding in my lewe wat verkeerd is vir die Here se oë, dis hoekom ek frustrasie baie keer ervaar, dis hoekom ek hierdie geweldige ongeduld ervaar, en dit kom baie keer uit op verskillende maniere, baie keer uit by my vrou, of my kinders, of wat ook al, want ek is besig om my kop te voer met goeders, wat die gees eintlik in stryd is mee, en ek kan nie my voer met goeders waarmee die gees wat in my is moet in stryd wees nie, ek kan nie vreugde ervaar nie, tot ek kom op 'n punt waar ek besef, alright, hier is die plek waar ek besig is om die sondaarse pad te volg, of die godelose raad te volg, of hier is die ding waarvoor ek lag, of ek luister na die spotters van hierdie wêreld, en ek het dit aanvaarbaar gemaak in my eie lewe, en daai ding moet ek mee deel, en daai ding moet ek voor die Here bring, sodat ek my vreugde kan weer kan kry. Dis wat Psalm 51 sê en Psalm 32 as Dawid besig is was met Batseba en hy het hierdie verootmoediging dan sê hy toe ek my sonde van U weerhou het. Toe ek gedink het dis fine, toe ek gedink het niemand sien nie, was dit soos iets wat my opgevreet het van binne. My hele bene is uitmekaar uit, verstaan jy, is opgevreet. En dan sê hy, maar toe ek dit bely het, het ek weer die vreugde ervaar. Dat ek weer die vreugde terugkry. En so kind van die Here, my broer en my suster wat na hierdie boodskap luister, ek wil vir jou sê, gelukkig is hulle, wat in die woord van die Here hulle vreugde vind, dit dag en nag uitprewel. Dit bloei elke dag uit hulle uit. As dit onderdruk kom, as hulle onderdruk kom, wat uitkom, is die woord. Gelukkig is hulle. Maar frustrasie wag vir jou. As jy die woord lees en dit wil doen, maar jy luister na die raad van godloses, jy staan op die pad van sondaars en jy sit in die kring van spotters. Frustrasie en ongeduld is deel van so 'n persoon se lewe, want die gees wat in jou is, is in konflik met die raad wat jy volg en dit wat jy hoor. En so vandag wil ek vir jou sê, geseend is jy. Onthou die woord, prewel die woord, praat die woord. Leef die woord en gelukkig sal jy wees. Amen. Vader, baie, baie dankie. Dat is om net vir oggend voor U kan kom staan en vir U sê, Here, baie keer ervaar ons frustrasie en ongeduld in ons lewens. Ons weet nie regtig wat dit is nie, maar Here, al hoe meer as ek dink in my eie lewe, dan besef ek dat die gees wat in my lewe in konflik baie keer kom met dit wat ek in my ore sit en dit wat ek in my oë sit. Die gees van die gees wat in my is, wil nie die raad van godeloses volg nie. Dit wil nie in die kring van spotters sit nie. En baie keer, Vader, sit ek in die kring van spotters. En volg ek die raad van godeloses. En neem ek hierdie wêreldbeeld van hierdie wêreld aan, waar daar geen God is nie. Waar ek kan besluit wat reg is in my eie oë. En Vader, vergewe my daarvoor. Ons kom staan voor U en sê, Vader, ons wil die vreugde weer van ons verlossing ervaar. En Here, help ons dat U woord vir ons weer vreugde sal word. Nie 'n skuldgevoel nie, 'n vreugde sal word. Waarna ons hardloop. In hierdie jaar wat dinge vinniger gaan word en waar ons gaan voel, ons is so gejaag. Vader, mag ons 'n tyd uitsit om in die woord te wees. Dit onthou en deur die hele dag dit te bid. Mag dit oor ons lippe gaan die hele dag. Asseblief Vader, sodat wanneer die druk opkom, al wat uit ons uitvloei, is U woord. Deur die gees wat ons die krag gee. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees saam met julle wees en bly vandag en môre en totdat Jesus kom.